Hoekom is dit, hoekom sukkel ons so, is dit, ek dink as nogal, dit help ons hierdie metafoor van die ruiter en olifant, help om ons bykie, want baie keer, dink as jy nou een fight het, tussen twee huweliksmaats, dan, dit help om net, vir jou net om te, dat die ruiter net besef, wacht een bykie, die olifante praat nou, en as die olifante beklei, step away, daar is, dit is nie iets van nie. Julle weet, hierdie, ons is hierdie tit voor tat ding wat in ons gerat is. Weet, as die olifant begin eise stel, daai tit voor tat, een van die interessante dinge, as jy nou vra, as jy nou sê, ek het iets verkeerd genoem, ek het een verkeerde ding gesê, wat sal vir jou nodig wees, om nou te sê, die balans is weer terug, dis ok, dit maak op, dis nou tat vir daai tit, nou, dan typies ons mense, nou net typies, dan is die reaksie, wel ek wil dit en dit en dit en dit, gewoonlik omtrent in vijf, gemiddeld vijf handelinge terug hee. So, dit wys jou hoe sterk, dis daai olifant hoor, ek jou sê om te sê, verskoning is nie goed genoeg nie, ons weet het, in jou eie lewe, dit is vat moeite om aan te leer, een verskoning is goed genoeg, dit is meer as, dit is heeltemal genoeg, maar wat doen ons in die praktijk is, die olifante praat met mekaar, ja, hel, boek die verskoning, ek soek chocolates, ek soek ding is, en ek soek bietjie make-up seks ook nog, dit is, daai moet nie vir een oomblik vergeet, dat dit is wat ons is, so ek wil graag ietsie daarover gesê, daai oor die reciprokheid en soort van, dan die ding dat, iets oor onderdrukking, nou die ding wat, hierdie navorsing ons wys is, dat wanneer jy kyk, daai olifant kan jy nie onderdruk nie, olifant is te groot, daai olifant loop net op 'n manier dan, dat die ruiter dink, hoor hier so, dit is die ruiter, die moet nie vir 'n oomblik vergeet, hoe kompleks en verweefd ons is, dit is waar Freud bykie die bal misgesit het, dit is nie net ons het hierdie helse onderdrukking en onderdrukte onderbewussyn en ons het net kan oopmaak. Weet julle, ons hou daarvan om in volksmond sê ons, blaas bykie stoom af. Dis goed om stoom af te blaas. Maar weer eens, as jy nou bykie dit bestudeer, en voor die tyd met iemand onderzoek, evalueer, laat die persoon nou stoom af blaas, en dan weer evalueer, wat gebeur met stoom afblaas, jy word nie kwaader, as ek in storm by sakkie, en ek gaan af oor die stupid hoof van ons, en sakkie ding en soort van, ek word nie kwaader, ek word nie beter nie, dit is een totale fallacy om te dink, jy kan die olifant, laat net, om stoom af te blaas, maak jy net kwaader, die onderdrukte, maak dinge net erger, as jy om, weet dit, want dit is nie een goeie metafoor, om oor dit soort, dan wil ek praat nou so, mense, asseblief toch, ek deel nou maar net met julle goed, wat ek bykie nagevors het, dit is belangrik om te onderskei, as een mens wonder oor goed, as jy iets het, daar is wonderlike professionele mense, sielkundiges, dit is baie beter, om met, so iemand as om met my te kom praat, oor die huweliksprobleem en so van, alhoewel ek en Helen is baie gelukkig getrouwd, maar die kwestie moet, mense, het gaan na iemand toe wat jou kan, wat die professioneel is, hierdie goed het maar net te doen, met wat ek probeer, ek dink is inzichte wat waardevol is om oor te praat, en dan, oor die emotionele, hoe jou ruiter gekoopteer kan word, een makkelike illustratie daarvan is, een van hierdie gedagte experimente, is nou bykie rove jyne, so bruis jou selfs nou hierso. Dit gaan oor in een studie wat jy vraag vir mense, wat, hoe oordeel jy oor die volgende situasie, is een boete en een sissie, hulle is baie lief vir mekaar, hulle kom achter, oor die soms het erotiese gevoelens vir mekaar, lang worstel over, hulle sê, ok, maar kom ons, gaan oor na die liefdesdaad toe. Sy neem geboortebeperking, hy gebruik kondoom, nou het hulle seks, nou dink, dit was nice, maar ek dink nie ons moet aangaan, en nou los hulle dit, nou is die vraag wat ek julle vraag, nou dink bykie in jouself, hoe reageer jy oor die story, dink julle is goeie ding, dink jy wens, moet dit toelaat,
Hulle, as hulle vertel nou nie vir niemand, maar jy weet nou daarvan, moet die mens iets omtrent doen. Die interessante ding is, die mens eerste reaksie is om te sê, hier is bloedskandaan. Dit is, maar, beklemtoon, in hierdie storiekie nou, ne, is daar nie, daar is nie een swangerskap nie. Nee, vraag jouself af, hoe sal jy daar oor voel? Sal jy, sê, en wat nou interessant is, hoe mense, hoe die ruiter nou probeer, want die olifant sê, bloedskande is verkeerd. Ons is geneties geprogrammeer om negatief te wees, om emotioneel skerp en onmiddellik, sonder uitsondering, te reageer oor bloedskande. Ne? So ons is, die olifant sê dit is nie. Nou sal, wat doen die ruiter? Sê wel, aan die Bybel sê dit, het moet so wees, en, oh, okay, so dit is verkeerd. Maar, okay, die Bybel is een historiese document. Ja, maar het, wat dink nou aan die gesondheidstoestand van jou? Sien julle, dink in jouself, wat het nou in jou kop gebeur? Hoekom is dit verkeerd? Hoekom is dit verkeerd? Hierdie liefdesdaad tussen hierdie boeteens is hier. Hoekom en wat is verkeerd daarmee? Want die olifant sê, dit is verkeerd, en dus sal die ruiter sal sorg, dat jy een bevredigende antwoord kry, hoekom het verkeerd is. Dit is net een gedagte-experiment om bykie te luister. Ek is ook, my olifant sê ook een baie sterk is, dis verkeerd. Goed, ek wil graag bykie met julle nou juist oor die kwestie praat. As, kan een mens bykie meer gelukkiger wees? Kan jy die olifant stuur? Kan ons bykie meer gelukkig wees? En as ek voel, Dit werk nie so goed vir myself nie, wat kan ek daar omtrent doen, wat soort vir en ek wil net, dit is nie, die slechte nie, dit is nie so makkelijk nie hoor. Ok, nou ek wil my gesprekkie, my aanbieding met julle begin, met een gesprek wat ons vroeger gehad het daar by die NH in Sumatraand, by ons oor die kwestie van vrye wil. Nou, vrye wil is, die vraag is, is een mens vry? Die vraag van vrye wil is nie een goeie vraag om te vraag nie, want het veronderstel een wereldbeeld en een mensbeeld en soort van waar jy kan sê, ja of nee. En dit ons weet op hierdie dag, vrye wil is nie die regte ding, maar wat ons wel achtergekom het, wat ons wel weet vandag is, ons brein is baie plooibaar. So in plaas van om te sê, ek het vrye wil, ek kan kies, my antwoorde, natuurlijk, ek kan verander en ek gaan verander, want dit is my keuse en ek het die vryheid. Vryheid, om dit te kan doen. Nee, ek het nie vryheid om te doen wat ek wil om so te doen, maar ek het wel een plooibare brein. Een van die makkelijkste illustraties daarvan is juist weer een geval van mense met breinbeserings. Van een beduidende groep mense met wat breinbeserings opgedoen het. Herstel verbasend, dit vat, partij van die beserings vat het baie jare om dit, om recht te kom, om beter te kom, maar wat ons uit hierdie werklike gevalle kan aflei is, dat ons brein is besonder plooibaar, dat jy kan groot dele van jou brein verloor, en weer, dat die funksies kan weer terugkom, dat jou brein kan die modules wat beskadig is, kan deur ander modules, daai funksies oorgeneem word, en jy, en dit, daar's verstomming, daar's interessante gevalle van die impak van breinbeserings, die een van die eerste gevalle was daar in die laaste kwart van die 19e eeuw, toe het, een van die ouens wat gewerk het op die Amerikaanse spoorlegger, het, toe hulle die pen wat hulle so klink knal, toe slaan die ene langsom, slaan die ding skeef, en die staalpen skiet op en deurboor sy brein. En tot almal se verbasing het gelyk of hy niks oorgekom nie, maar sy hele persoonlikheid het verander. Ongelooflike dramatiese persoonlikheidsverandering. So jy weet, hierdie breinbeserings, dit wys jou, dit is nie iets wat ons is, is nie los van ons daai fisiese orgaan nie, maar die mense wat dele van hulle brein verloor en wat beskadig en soort van, daar is sekere goed wat nie kan, wat nie terugkom nie, soos onder andere skade aan daai orbitale
orbitofrontale cortex, die deel, dit is baie moeilik om weer die emotionele module, jou brein wil slaag nie daar nie, maar in geheue, in meeste sulke funksies kan ons brein, soos brein is besonder, is plooibaar, kan doen. En dit is op gronde daarvan dat een sielkundige met die naam van Richard Davidson, doen navorsing oor die neurobiologie van depressie en geluk. En hy is, hy doen verstommende experimente, is baie verbasend en baie insiggewende, goed wat hulle doen so van. En hy sê heel onomwonde, en in 'n hele paar van sy boeke sê hy, dat given that we know about the plasticity of the brain, we can learn happiness and compassion as skills, just as we learn to play a musical instrument, or train in golf or tennis. Happiness, like any skill, requires practice and time, but because we know that the brain is built to change in response to mental training, it is possible to train a mind to be happy. So, dit is die deel van die insig, dat ons gerad is om op sekere maniere te reageer, dat ons nie gedoem is tot die optrede is nie. Ons deel van hoekom ons suksesvolle species is juist omdat hierdie ons breine 'n plasticiteit aan het, 'n plooibaarheid, 'n aanpassingsvermoë, wat nie eers noodwendig oor generasies strek nie, maar wat binne een generasie en een leeftyd kan daai plasticiteit plaasvind. Ons is nie gedoem tot Zart was verkeerd, ons is nie gedoem tot vryheid nie, maar ons is, ook soos wat die teenstanders van die evolusie sê, ons is ook nie gedoem tot om chimpansees te wees nie, ons is mense met breine wat aanpasbaar, wat plooibaar is. Nie enig iets nie, maar ons het hierdie potentialiteite, ons genetiese struktuur, is nie 'n lot nie, is nie 'n noodlot nie, dis meer soos 'n resep. Dis 'n potensiaal in ons genetiese struktuur, is deel van ons spesifieke genetiese struktuur, is die feit dat dit 'n potensiaal is, dat jy kan mense met, een van die snaakse dinge is, hulle kry korrelasies tussen mense wat in die tronk is en veroordeel is vir baie ernstige geweldmisdade, kry jy sekere genetiese korrelasies. So die vraag is, maar moet ons nie daai inligting gebruik? Ons kan hierdie mense identifiseer. Genetically speaking, soort van. Die dilemma is, daar is baie mense wat daai selfde genetiese struktuur het, daai resep het, daai potensiaal, wat nie geweldsmisdade pleeg nie. So dit is 'n potensiaal, ons genetiese struktuur is meer soos 'n potensiaal as 'n noodlot. So ons weet dat daai tipe potensie, genetiese potensie, kan maak dat jy 'n geweldsmisdadiger word, want daai korrelasie is so duidelik, daar's 'n baie treffende studie uit 25 meermalig veroordeelde moordenaars, nee. En al 25 het 'n soortgelyke sekere genetiese struktuur, in sekere baie komplekse facet hier. So dit is duidelik, dit korreleer heeltemal, maar jy kry dit ook by mense wat nie geweldsmisdadigers is. Dit is nou die verwysing daarvan, mens kan jou vooroordele verander. Nou een van nou, om ons vooroordeel te verander, om daai olifant 'n bietjie te beheer, ek is nie 'n mens wat mediteer nie, hoor. Dit is vir my verskriklik moeilik, 'n geweldige vooroordeel teen meditasie. Ek is nie 'n ou wat kan stil sit onder 'n boom nie. Maar weet julle, daar is beduidende, onder andere Richard Davidson,
Dit is baie, baie goeie navorsing en dit is wetenskaplik is dit goeie grond om te besef. Maar meditasie kan jou help om jou vooroordele, om daai olifant een bietjie te beter te beheer. Nou, hoe meditasie werk is, dit is dan om te focus, dit is om dagelikse tyd af te staan dan om jou innerlijke wereld te focus, die typische ding is om een manier is om te sê, wel ek sukkel met, ek is agressief teenoor, te dink, dan jou julle, dit is, ek sê nou, dit is, ek wil net bietjie, dit is een proces wat een mens kan doen, ek is nie een expert nie, daar is, ga na een expert te hoor met, maar wat jy doen met meditasie is, jy gebruik jou lichaam, door te focus op een facet wat jy graag wil aanspreek, en door herhaling, en met daar die fysieke stilte en focus, kry mens dit reg om die olifant een bietjie te stuur, by wyse van spreken. Een ander effectieve, dis een bietjie meer, dit is verwant aan meditasie, is kognitieve therapie. Kognitieve therapie is waar jy moet dit elke dag doen, jy kan dit met woorde en woordassociaties doen, dit is, jy maak een lysie van, nie baie nie, maar een paar goed, en dan dag vir dag, dan doen jy daar, jy associeer, jy sê, soos ek wil een beter verhouding hê met een van my werkers, dan sê ek, ek skryf sy naam hier so voor my, en dan skryf ek onder dit een lys woorde, positieve woorde. Ek vraag my, sê vir jouself, die tweede manier is, ek sit my in die persoon sy skoene. Maar antwoorde, ek forceer my ruiter om, forceer jou ruiter hoor nou, maar jy forceer jou ruiter om op die ander olifant te klim. En dit lever vrugte af, dit werk, dit verg, jy moet dit baie gereeld doen, jy moet dit baie voortdurend doen, jy moet dit hoogst gedisciplineerd doen, jy moet dit in 'n situasie doen, wat jy moet jou fysische lichaam, dis ook wat verwant is aan meditasie, jou lichaam moet fysisch die situasie herken, dat nou is dit tyd om bietjie op die ander olifant te probeer klim, dit is nou tyd om daai een negatiewe associasie wat in my emosionele wereld lê, dit te korreleer met sit positiewe woorde daarby, so dat ek wegkom van hierdie negatiewe gevoelens, maar dat ek, en weet, daai selfkondisionering, ek het julle verwys na daai eksperimente wat hulle doen, hoe hulle jou leer om van een woord te hou en een ander woord nie te hou nie, een van die goed, hoe hierdie woord, hoe woorde ons affekteer, is interessante experiment, hulle laat iemand in een vertrek sit, en dan moet jy net een lysie maak van positieve woorde, en dan sê die onderzoekbeamte sê, ach, verskoon my net een oomblikkie, en gaan dan nou uit, en nou maak jy die lysie, en nou sê, net jy nou klomp positieve woorde, ne? En nou sit jy daar en wag, soort van, en wag, en wag, en wag, maar dis die eindelike experiment nou, jy sit en wag, en wag, en wag, en wat jy al gaan doen, jy stap uit, en hier sien jy jou die onderzoekbeamte staan in chat, hier so met een mooie meisie kan bij die kant, en dan wag jy, en dan is daar een breek kom in die gesprek, en sê jy, ach, verskoon my, wat moet ek nou doen, wat gaan aan, en soort van, vat jy die selfde situasie, maar jy moet net een lysie maak van negatieve woorde. Bomme, geweld, geweer, lelik, jy maak een lysie en soort van, dit is in precies selfs as jy stap uitstaan. Dan is dit een paar secondes, en sê jy, hey, wat gaan jy aan? So jy word geconditioneerd, dier eenvoudige woorde, nie eers beelde, nie eers visuele, eenvoudige woorde, kan jou conditioneer. So die facet van ons verstande,
kan jy nou gebruik om jouself 'n bietjie kognitiewe terapie te doen om negatiewe, jy kan jou vooroordele so 'n bietjie waaronder beheer. Dit vat 'n bietjie tyd hoor. Dit hang af hoe sterk hy vooroordeel is. Daai olifant is sterk hoor. En daar is nie maklike antwoorde oor vir hierdie uitdaging. Maar 'n meer ander facet is en 'n ding wat ons baie meer gaan sien in die toekoms is hierdie psigoaktiewe middels. Die feit dat ons nou verstaan hoe werk hierdie dopamien in ons breine en die effek dopamien is wat maak dat ons dit is 'n hormoon wat ons wat jou laat goed voel en positief en so as jy positiewe dinge doen dan is jou dopamien vlakke bietjie hoër en as jy negatiewe doen is dit bietjie laer en soort van nou sê jy daar maar wat van ek gee jou kunsmatig bietjie dopamien stimulerende middele. Nou en ek dit is 'n vraag ek wil dit hê ons moet as ons nou 'n bietjie opbreek vir 'n bietjie bespreking in groepe. Een van die vrae wat ek julle wil vra is as jy 'n happy pill kan drink, sal jy dit drink? Sonder nou neeweffekte, dis nou die punt. As ons hierdie chemiese proses waar jou daai asimetrie tussen ons voorlobbe is 'n korteks het die oppervlaktes van ons voorlobbe dit kyk dit raak moontlik om dit chemies te beheer. Sou as ek nou vir jou sê ek haal hier 'n pilletjie uit. Daai pilletjie sal maak dat jou interpretatiewe aktiwiteite van hierdie lob na daai kant toe skuif. Sonder neeweffekte. Sal jy die pilletjie drink? toe ek daar in Cambridge was, toe het hulle my gewys hierdie middele en soort van hierdie pille is verskriklik duur. Daar's twee maniere, daar's hierdie psigotropiese middele, maar daar's 'n ander manier is hulle probeer die manier hoe virusse inligting oordra aan liggaamselletjies. Hulle probeer daai proses naboots. Hulle infekteer jou dus met 'n soort virus wat dan sekere selle in jou brein target en jou dan maak dit jy so verander en soort van. En daai pille, dis verskriklik duur. Dis sommer daar duisende ponde per pilletjie, weet. En hulle het my net twee gegee en ek het hulle dadelik al twee gedrink. Nou verstaan ek baie. En ons moet nie naïef wees daaroor nie. Ons doen dit eintlik oor 'n baie lang tyd alreeds. Ons een van die redes hoekom ons 'n suikerverslawing het, is omdat suiker het 'n psigologiese ag 'n psigosomatiese effek, hoë suiker inname en so van en dit die olifant hou van suiker. Weet as julle daaraan dink vir wat hoeveel suiker ons nodig het teenoor die hoeveelheid suikerheid wat ons verbruik. Ek is nie teen suiker nie, hoor ek kan die dis net ons moenie so vinnig sê. Moenie hierdie goed want ons gebruik dit alreeds. Ons gebruik kafeïen op 'n enorme skaal. Alkohol. Dit hierdie is almal psigoaktiewe middels wat ons gedrag wat die olifant beïnvloed. En dit werk. Daar's interessante navorsing oor goed soos Prozac, daai tipe middels. En nou wat interessant wat nou 'n snaakse ding is van hierdie wat so dikwels voorgeskryf word vir depressie is in laboratorium omstandighede werk die goed nie so effektief nie. Daar's ek sal 'n bietjie later daar meer oor sê, dit werk nie. Maar in 'n kliniese konteks sê die oorgrootste meerderheid dokters in mediese eksperte, maar die goed werk, dit help mense. Die van julle wat al Prozac gedrink het of soortgelyke middels, dit vat die meeste van ons, dit vat so 'n paar weke, maar dan voel jy gelukkig. Jy's ontspanne, die wêreld raak rosy colored en sulke dinge soort van. Op hierdie dit kom teen 'n prys. Baie van ons wat dit gebruik het, affekteer jou geheue byvoorbeeld. Nou dit is 'n vraag, wil jy happy wees? Ek
Maar die onderliggende begin is een van die maniere hoe jy jou gedrag kan affecteren, hoe jy die olifant bietjie kan stuur is. En as die olifant op een slechte pad is, hoor, drink hy Prozac. Dit help nie, dit is net een van die maniere wat een mens kan, wat ons kan. Maar ek wil, ek maak het een hoofpuntjie en ek moet net eerst die opskrifie daar verduidelik. Ons leef in een verstandige wereld. Nou, eindelijk kom dit van die idee dat ons daar, onthou toe ek begin het, het ek gesê, ons word gebore in een taal. Ons leef in een taal. En denk nou net bykie oor die facet van dat die wereld, maar aanhoore, vir ons as mense, is die wereld, is een talige wereld. En wat ek daarmee bedoel is, as jy nie woorde vir die ding het nie, nee, wat bestaan die ding nie? Nee, dit is een verre. Die ons leef in een talige wereld, die wat ons soos een vis in die water is, as ons soos een vis in die see, so is ons in taal. Dit is in een baie absolute en finale sin. Wat die werkelijkheid is waarvoor ons woorde het, en waarvoor ons praat, dit is wat daar is. En dit is nie een nieuwe inzicht hierdie om soort van nie, daar is al een klomp ouens wat al oor die goed gereflekteer het, en daar is Shakespeare het so een mooie uitspraak, it is our thinking that makes it so. Weet, dit is daarom dat jy dit so dink. En een van die, wat ons oor ons self moet besef, as dit in jou brein is, nou, dan is dit ook al buiten. Jy het al gehoor dat ek sê, ek dink is een stupid vraag, dan bestaan God. As dit in mense, as dit in iemand se kop is, dan bestaan God. Dit is een stupid vraag om te sê, bestaan God? Want die vraag is, wat is in jou kop? Wat in jou kop is. Dit is een fascinerende probleem, maar dit is daar. Dit is wie ons is. Ons leef in een wereld wat ons verstande skep. Ons leef in een verstandige wereld. Het is nie een slim of een goeie wereld. Het gaan nie daar oor nie. Het gaan oor dat it is, if the mind, because we think it so, nee, dan is het. Het is een deel van die ruiter om dit is om te besef, maar wacht een bietjie, as ek dit kan bedink, dan kan dit ook so wees. En baie keer word hy nou gesê, maar ach, jy, daar is mos een werkelijkheid daar buiten. Want hou die werkelijkheid daar buiten, of course is daar een werkelijkheid daar buiten, maar vir my en jou is daar net een werkelijkheid en is die werkelijkheid hier binnen. Dit wat ons, Heinse broer werk in fotonika, ne, met wat jy sien in sulke dinge. En daai vakgebied, dit is verstommend hoe die verskil is wat ons oë kan doen, fysisk, uit die ingenieurshoogpunt uit, en wat ons breine daarvan maak. Dit help nou te sê, ja, maar ek weet dit is so, ek kan dit sien, ek kan dit voel en so nie. Ja, dit is belangrik, as ek dit nie kan sien en voel nie, maar die punt wat ons moet besef die hele tyd oor ons. Ons leef nie in die buitenwereld, ons leef in hierdie wereld. Dit is hierdie wereld, en dit is deel van ons uitdaging om een gelukkige, om ernst te maak met daar, hierdie wereld, hierdie mind world, want dit is ons werkelijkheid en so. En die dramatische illustratie daarvan is die sogenaamde placebo effect. Nou, ek het die eerste keer op die placebo-effect afgekom toe, ek het baie kortison gekry toe ek een kind was. En toe ek nou ouder word, dacht ek nou maar, hoor jy so, jy wil nou sê, jy word nou academic, vind nou uit wat nie van hierdie kortison. En toe, dis toe die eerste keer dat ek daarover achterkom is, toe die, in die laat 50er jare toe hulle kortison navorsing oor doen, toe die toetse bewys, dat die, dis in Amerika, dat hierdie is absoluut een wondermiddel. Kortison het alles gezond gemaakt. Fantastiek stof. Toe word het nou goed gekeer vir gebruik, en 2 jaar later is daar een geweldige klomp klachtes van die dokters af. Maar hierdie blim en kortison doen nie wat julle sê dit kan doen. Dit doen nie as omtrent 1/4 van wat julle die aanspraak is nie.
So toe is die vraag, hoekom het die toetse gesê, hierdie kortisone is so fantastisch, maar in die praktijk het dit nie gewerk nie. Toe kom hulle achter my, wacht een bykie, dit het te doen met hoe het ons getoets. Deel van die ding is, dat die ouens wat gedit is waar double blind toetse vandaan kom. Dit het letterlijk gebeur in die 60 jaar, in die refleksie oor hoekom is kortisone nie so suksesvol nie, is die ouens wat die toets gedoen het, het geweet, hierdie is die kortisone en hierdie is die sogenaamde placebo, die suikerwaterkies. En as jy dit weet, sien, dit is wat jy om het wetenskapelik te maak, die toets was, dit is nie werkelijk wetenskapelik nie. Jy moet nie weet, dit is nie. Toe ek een student was, was in sielkunde, die gedrag sielkunde, hoogtuig gevier. En na, daarop tikste die ons, julle sal nie glo nie, het hulle muise bestudeer, muise en rotte, en dis om mense se gedrag te interpreteer, nee. Dan doen jy nou hierdie eksperimente met muise. En een van die eksperimente is, kan jy een muis, en een van die goed wat hulle daar getoets het, is jy hulle brein stimuleer nou. Jy gee hulle sekere middels vir die mama muise, en dan is die baba muisies, het hulle, weet jy, jy leer die muis, en dan maak jy die muis dood, want hy nou so, dan maal jy die brein fijn, en dan gee jy nou vir die baba muisies nou hierdie brein materiaal, en dan lou en bel, hierdie baba muisies ken dan ook die triek, wat die mama sonde. So, en dit, weet is, dit is fantastiek staf en so van. Maar toe, een van die probleme met die type navorsing is, jy moet, dit is nie geblinddoekte onderzoekers nie. En dit is twee groepe in Amerika, wat hierdie navorsing geweldig afgeskiet het, want hulle wys toe nou, die sukses tussen hierdie muise, is wanneer die studente wat nou die werk moet doen nou met die muise, nou weet jy, hierdie muise het nou breinkos gekry. Dan tel jy en sê, ach jy, die koud dingetjie, kyk hoe slim is jy. En jy krij extra kosties, en die muis leer verskrikkelijk vannig. En dan weet jy nou, hierdie muis, dit is nie die controle, die arme ding, want ach, weet, gooi hem soms daar een kant, en die arme muis leer niks nie. So dit was nie die breinkos wat die ding gekry het nie, maar het is die gedrag van die onderzoeker wat het oorgedra het, wat gecommuniceer het aan die muis. Jy kry beter behandeling en beter behandeling so van. En die facet van ons, om boodskappe op te tel, Dit is deel van hierdie placebo-effect. Jy weet, die placebo-effect, ek so gepraat van Prozac en hierdie goed en so van, in die laboratoriumtoets is dit nie baie effectief nie, het werk omtrent maar so 55% in gecontroleerde omstandighede. So, dit is eindelijk just as well. As jy dit nou controleer, en as jy dit controleer met, as iemand, as jy depressie aan depressie lei, en jy gaan praat met 'n baie goeie vriend, ne? Jy drink niks nie. Jy gaan praat met 'n baie goeie vriend. Dan in 60% van die gevalle word jy beter. So om met 'n goeie vriend te praat is in die sin uit 'n laboratoriums oogpunt beter as om Prozac te gebruik. Nie, nie. Maar weet julle wat, as jy vir mense 'n placebo gee, placebo werk omtrent 60% vir hierdie, in waar het nou vergelijk word met Prozac, nie, nie? Een placebo werk omtrent 60%. Maar nou die dilemma is, wat jy ons toe besef, mense, maar as jy nou een placebo drink, jy word dier die wet verplig, dier vir mense sê, ons toets hierdie medicijne, en hierdie medicijne het die volgende neeweffekte. Jy kan nie vir mense, mense mag nie toestemming gee om aan een experiment deel te neem, as hulle nie weet wat is die implikaties nie. So jy moet nou sê, hoor is, ek gaan jou middele gee, en wat een van die neeweffekte van Prozac is, die volgende, die volgende, die volgende. Nou drink jy die goed, en dan gebeur niks met jou nie. O, nee, ek het die placebo gekry, nou werk het nie. So nou, hier so vol, ons kan bykie geld maak op een stadium, wat hulle doen, hulle sit 'n microgram atropien in hierdie pilletjies. Nou atropien maak jou bykie, dit affecteer jou, en hulle sit kafeïn in hierdie pilletjies. Dit doen niks in jou, gaan niks in jou depressie doen, atropien gaan niks in jou doen, maar het gaan jou bykie queasy laat voel, het gaan jou maag laat werk. Nou drink jy die goed en jy voel hierdie effecte, weet jylle, die gedokterde placebo werk amper 80%.
So wat het jy nodig? Een goeie vriend in een suikerpilletjie met een bykie atropine. En jy het een baie goeie kans om uit jou depressie uit te kom. So. Maar wat het onderliggend wys is, hoe complex is hierdie verstandige wereld waarin ons lewe, dat wat ons minds maak van die werkelijkheid so van, en dit, hoe uitdaging dit eindelijk is, en hoe makkelijk dit is, hierdie placebo effect is een verstommende verskynsel. Ek moet julle sê, placebo's werk, daar is twee goed waarvoor het 100% nie werk nie. As jy hartaanval kry, hulle het al, dit het al gebeur, het ou in die ambulance is, en oud die hartaanval, en hy sê, kyk, ek weet van die placebo effect, kom ons kyk of het gaan help vir jou, ons maak een dummy operatie op jou. Ons sê vir jou, hoorie so, ek kan jou nie uitsit en soos van die, maar ek gaan hierdie noodoperatie om jou lewe te red, so. Het werk nie. Placebo werk nie vir hartaanval. Dis interessant. Dit werk, die placebo effect is op sy mees effectiefste vir hierdie verkwale waarin ons lei, wat een psychosomatiese facet het. En dit is moderne medische navorsing beskou dit as een van die grootste uitdagings om te verstaan. Hoekom is placebo's een van die dinge hoekom ons dit nie weet nie, die groot farmaseutiese maatskappye word deur die wet verplig, hulle moet, as jy wil aansoek doen om jou medisyne te registreer, moet jy twee navorsingsprojekte, toetse, suksesvolle toetse voorlê. Nee, twee. Maar wat die farmaseutiese maatskappye doen, is hulle doen honderde experimente en soort van. Maar hulle publiseer net die wat suksesvol is. Dit is een van die snaakse dinge van ons, wat ons moet weet van ons medisynebedrijf, is dat een groot deel van die navorsing, het ons nie eens toegang toe nie. Jy moet speciale aansoek doen om in hulle leers te gaan kyk van die experimente wat nie suksesvol was nie. Want onderliggend aan hierdie ding is hierdie geweldige verskynsel van die placebo effect. Dat jy ontwerp hierdie, jy spandeer miljoene rande, miljoene dollar, nie so, weet, miljoene dollar groot bedrag geld om een chemikalie te ontwikkel en gewone suikerpilletjie kry dieselfde reg. In baie keer helft of meer van die gevalle. En hoekom ek dit hier oproep is om ons bewust te maak van, as dit hier so is, is dit ook daar buiten. Positief en negatief, of negatief en positief. Daai olifant is sterk hoor, en so as een mens daar kan, jouself kan bykie in die rug, dit is, kan baie effectief wees en so van. Ek wil gauw ietsie sê oor een boek van Jamie Pennebaker, Opening Up. Jamie Pennebaker het een klomp navorsing oor by mekaar gebring oor wat is die impak van trauma op mense wat gelukkig is. Die begin van sy navorsing is, soos mense wat nou vreselike trauma, soos 'n verkrachting beleef het, so van. Ek meen, dit moet toch dramatiese, en dit is een baie mooi boek hierdie om te lees, Opening Up. Daar is ook ander navorsing wat was een bietjie controversieel, hierdie standpunte van Jamie. Hy het 'n klomp navorsing by mekaar gebring en het bekendgestel en dit het gelei tot 'n klomp navorsing wat het bevestig het hoor. Anyway, Jamie Pennebaker het die vraag gevra, wat is die impak van trauma op mense se geluk? Is iemand wat nou verkracht is, en jy kan toch nie gelukkig wees na so iets en so. Want een groot deel van die berading van sulke mense was gebaseer op die ding, jy moet identificeer wat was die trauma, en dan jy moet in ooreenstemming met die trauma moet jy met die persoon handel en so van. Maar wat merkwaardig was, as jy nou die goed probeer dokumenteer en vergelijk met mekaar, dan kom mense achter, the nature of the trauma turned out to be almost irrelevant. What mattered was what people did afterwards. Is nie soseer die traumas, maar wat het mense gaan. And if they were involved with others, had friends and could find a support group, kan jy enige trauma hanteer.
En dit is nou nie net ek wat nou hierso vir jou sê nie, dit is nou oorvloedig gedokumenteerde verskynsel, dat as jy involved is with others, as jy good friends het, en jy kan een support group vind, is die trauma irrelevant, of het een verkrachting, een moordaanval, of een vicious ongeluk was, dat jy kan oor jou eie leven sê, dit is sinvol, gelukkig, bevredigend, en ander mense kan oordeel, wat een gelukkige mens, en so van. Maar toe gaan op Pennebaker, hoe kom ek nou vir julle vertel, hy gaan toe een stapje verder, hy sê, maar as dit so is, maar, can we create health benefits? Can we create health benefits by getting people to disclose their secrets? Maar anwoorde, verstaan julle nou wat die vraag wat hy gesê het? Kan jy die voordele van hierdie verskynsel, kan jy dit toepas, kan jy dit soort van, maar can you create it? En hy het, julle moet nou stijf sit hier hoor, en hy begin met 'n kleinere groep, twee groepe van 40 mense, hy het herhaal met twee groepe van 100 mense, hy het na twee ander dorpe toe gegaan en het daar gaan herhaal, hy het geskrywe vir sy collega's en hulle het by hulle verskillende universiteite herhaal, en so wat hy doen is, hy vraag die twee groepe mense, hy vraag die een groep mense, skryf oor iets wat, write about something very upsetting, or a traumatic experience, ja? Skryf het neer, 15 minute, a dag, vir 4 dae, skryf oor die traumatic experience, oor die traumatic experience, of something very upsetting, en dan in die controlegroep, precies die selfde opdrag, vir 15 minute, vir 4 dae, kan jy oor enige topic skrywe, verkieslik nou something interesting that recently happened to you, something interesting. Nou, dan as jy nou hulle, en jy kan dan kry hulle toestemming om hulle mediese records te kontroleer, dit is nie deel van die ding, so dat jy in 'n objektiewe gegevens kan insamel. Dan oor 'n jaar, mense, oor 'n jaar, is die ouens wat oor 'n traumatiese ervaring geskryf het, is 4 keer minder siek as die controlegroep. 4 keer minder, anhoore waar een typiese ou, omtrent 8 keer, en dit is Amerika hoor, 8 keer in een jaar dokter toe gaan, gaan hierdie ouens wat hulle secrets neergeskryf het nou, gaan net 2 keer. En die ding is nou dat jy vraag, maar my magties, kan so eenvoudige ding bepaal of ek griep kry of nie? Ja, dit kan. Nou, die belangrike ding hier om in te sien is, en dit is, ek highlight dit daar so, is nie so seer, die opening up is nie om 'n katarsis te vind nie, maar dit is daai ding, sense making. Dit is om te dink oor hierdie ding wat jou upset het, om die ruiter kyk na die olifant, wat het die olifant hier aangevang? En om betekenis te maak, sense making, dit is die sleutel, dit is waar die opening up is, dit is nie net om die geheim te vertel, dit is ook om die aksie, dit help nie net, jy sê vir iemand nie, die mense wat trauma ervaar het, dit help nie net jy, dit is daar die ingebedheid, wat dit help jy om betekenis te kry, die sense making. So een van die activiteit wat jy kan doen vir jouself is om oor 4 dae oor die selfde upsetting experience neerskryf, want wat gebeur is, die volgende dag skryf jy anders daar oor, want jy dink daar oor, jy interpreteer dit, making sense of it, dit is die ruiterse sterkpunt, dit is eindelijk al wat die ruiter het, is die bykie inzicht te verkry, die langtermijn perspektief en so, so laat die ruiter sy werk doen, dis wat die ruiter goed mee is, kry bykie per, make sense of this, en het is een ongelooflike suksesvolle, of laat nie, kom ons sê so, dit is een ongelooflike krachtige instrument, om beter met die olifant saam te werk. Right, dit in hierdie context, is het ook goed dat die mens bykie iets sê, oor krisis, trauma of teenspoed,
in die sin van zwaar kry is niet altijd slecht. Nie, ik ben zwaar kry, als niemand van ons wil zwaar kry, en jy moet toch alsjeblieft nie, denk ek, mens moet nie, ons sê altyd, jy het een krisis nodig om een beter mens te worden. En dit gebeur. Krisis maak, en die rede hoekom het is, jy ontdek jou sterkpunte bijvoorbeeld. Baie keer, weet, om gelukkig te wees moet jy jouself ken. Een van ons uitdagings is, jy weet nie wat is jou sterkpunte nie. Ek sal vir julle môre, ek sal, daar is een paar organisaties waar, miskien op die internet deesdae is, maar daar is een paar baie respectabele instanties, wat, hulle doen eindelijk navorsing, maar hulle help jou om bykie te reflecteer oor wat is mense sterkpunte en sikke goed en so. Ek sal dit môre vir julle wees. Maar dis wat die krisis aan die mens doen het, jy help jou om bykie jou sterk, om jouself beter te leer ken. Om een bykie dit wat, en as jy weet waarin jy sterk is en soort van, dit help een mens ongelooflik, dit, dan werk jy, as jy weet waarin jy goed is, die combinatie van die ruiter en die olifant, as jy weet waarin jy goed is, die olifant, dit is vir die olifant een goeie manier om prestige te kry, om goed te doen. So dit is een manier om soar, weet, krisis te hangen, maar, dat het belangrijk, dat het een grote rol en dat het verschrikkelijk voor jou kan, baie kan doen, dat het jou kan leid tot gelukkigheid, soort van. Maar mense, ons moet nie leiding en zwaar kry romantiseer nie, hoor. Dit is absoluut stupid om jou voet te gaan afkap, net om een beetje meer gelukkig te wees. As jy nie geluk kan vind sonder het, nie geluk met het kan vind, nie gaan jy ook iets sonder het kry. So, dit is nie, mens moet dit nie romantiseer nie, mens moet nie denk hierdie armes wat so krepeer van ellende is gelukkiger as ons en so, nie, al sê hulle dit, dit is nie waar so, maar, dit speel een baie krachtige rol, baie keer wat van hierdie krisisse doen is, hierdie mense praat van hulle sê, dit was een draaipunt in my lewe. Dit is eintlik jammer dat jy eers een draaipunt in jou lewe, dat jy een draaipunt in jou lewe, dier iets so dramatisch soos een skoot dier die kop, of een karongeluk, of een geliefde wat sterf, of so iets. Maar, dit bring jou, dit is typisch wat gebeur. So trauma konfronteer jou met die vraag, wat dit dwing jou om te sê, maar wat is, om bykie te ontdek in jouself, wat is jou sterkpunte, en so. Right. So paar opmerkings oor groei en ontwikkeling, want deel van verandering is eintlik wat plooibaarheid beteken is. Ek kan nie my knoppie druk en het omdraai nie, maar ek kan groei, ek kan ontwikkel, ek kan my plooibaarheid benut en soort van. En iets wat die mens kan doen is stimulusbeheer. Nou, stimulusbeheer is, jy weet, dit is, ons weet het eintlik allemaal, dit is as jy met jou kinders werk, jou kleintjies en hulle is moeilik en soort van, man, moet nie laat hulle die sweets sien nie. Dit help dadelijk om hulle bykie soeter te kry, as hulle nie die hele tyd, dan gaan hulle nie beklei oor die lekker goed nie, want daar is nie lekker goed om hulle, om die olifantjie te stimuleer nie. So, stimulusbeheer is dit, ons onderskat het, en ons gee te min aandag aan eenvoudige goed soos stimulusbeheer. En die automatische stelsel in ons breine word dier 'n klomp goed gestimuleer. En so dit is, ons weet het ons nou, dit word dier 'n klomp goed gestimuleer. So dit is tot ons voordeel om te sorg dat ons die stimuli uit die stelsel uit al. Nou, ek wil nou nie te veel daar oor sê nie, want het is, jylle verstaan die beginsel. As jy die automatische stelsel voordierend stimuleer, dan raak jy al meer en meer machteloos en soort van. Maar mens moet nie onderskat die rol wat geraas bijvoorbeeld speel nie. Dit mense wat gelukkig is in hulle werk, een van die kenmerke van mense wat gelukkig is in hulle werk is, hulle het onproblematies of onkomplekse, eers oor geraas. Weet, is achtergrond geraas, onthou die primitieve brein, monitor al die stimuli wat kom. Klom goed, oké, dit is nie belangrijk nie, let it go, maar alles word gemonitor. En geraas is een van die goed wat ons het die vermoe om uit die klomp geluide uit betekenisvolle klanke op te tel. Ons kan met ons oore focus. Julle ken die verskynsel. Dit is soos ons ouwer word, ons word dower. Een van die probleme wat ons het met gehoorapparaat is, die machientjie kan nie focus nie.
En dit is maar so ons kan fokus met klank, maar die geraas is een stimulus, hoor. En dit ek myself het nooit, maar een van die kenmerke van gelukkige mense is, hulle het min agtergrond geraas in hulle lewens. Hulle bly nie op 'n besige straat nie. Hulle ek praat nou nie van musiek nie, wel party musiek is gemors, maar ja. Geraas. Maar die rol wat geraas speel in ons streef om gelukkig te wees, dit is daar sit baie duidelike korrelasie. So dit, een beetje gelukkiger is, trek weg uit die besige straat uit door. Weg van die liggawe af en soort. Dit, daar is een verbasende korrelasie. Die ander ding, as mense wat gelukkig is in hulle werk, het, wat hulle deel is, een van die kenmerk wat hulle deel, eienskappe wat ons kan identificeren is, hulle sukkel nie om te reis na hulle werk toe nie. Hulle bly of baie naby aan die werk, of hulle het 'n route wat baie eenvoudig is, wat nie kompleks, wat nie 'n snelweg behels of so iets nie. En dit is dikwels 'n ander kenmerk van hierdie commuting as a stimulus factor, is dit behels nie lang tye in 'n kar nie. En dit weer eens, dat die korrelasie is so opvallend, dat mense wat sê, ek is gelukkig by die werk, my werk gee my bevrediging, spandeer nie lang ure op die pad nie, het nie 'n komplekse route om te ry nie, moet nie twee busse haal en 'n trein of so iets nie. Dit is nie hoe lang het is of selfs hoe ver dit is nie, dit is nie die korrelasie nie, dit is die kompleksiteit en die stresfaktore van commuting. Gelukkige mense reis maklik werk toe en het maklik toegang tot hulle werk. Beheer is 'n ander interessante facet, dit is iets wat in baie hospitale, en ons al jare terug agtergekom het, as jy kinders laat dink, al sommige goed wat hulle oor beheer het, word hulle baie vinniger gesond, as kinders wat die hele tyd ervaar, dat hulle het geen beheer oor hulle situasie nie, hulle kan nie sê met wie hulle kan nie kies, ek wil nie nou, of ek wil nie dat nie, maar klein bietjie, die ervaring van 'n klein bietjie beheer, van beheer, dra by dit, so as mens oortuig is, jy het beheer van 'n situasie, dis een van die stimulus faktore wat baie groot rol speel. En dan een meer komplekse verskynsel is dit, goed wat die mens skaam laat voel, daar is goed wat jou stimuleer om skaam te voel. En dit is nou vraag, as jy olifant opgewerk is oor een mens nou, wat sal ek nou een voorbeeld vat, ek het 'n lang neus, so die olifant nou bekommerd is oor die lang slurp, dan dit is die hele tyd daar, dit affekteer mense, dit lei daartoe dat 'n klomp goed jou, dat 'n klomp externe goed jou stimuleer om daarmee behept te wees. So dit is nie so simpel om aandag te gee aan sulke dinge nie, om dit wat jou skaam maak, daaroor te reflekteer en te sê, hoe kom nie iets omtrent doen nie? Dit is net 'n voorbeeld, dit is bietjie meer kompleks en soort. So, daar sê ek, door stimulus beheer en soort van, maar nou wil ek bietjie, dit is nou 'n klompie, ek het nou gepraat oor die externe faktore wat ons mens wel kan oor beheer uitoefen, maar nou wil ek ietsie sê oor een van my groot helde, ek sal baie vinnig hierso moet wees, want ons tyd raak op, Aristoteles, ek het daarom nou al gewys, ek kan Aristoteles lees in sy eie taal, hoor, also, dis in telos. Telos beteken doel. Aristoteles het gesê, die sleutel vir die goeie lewe is, jy moet uitwerk, wat is die doel? A goeie mes is 'n mes is wanneer hy sy doel bereik, om te sny. 'N goeie kledingstuk se doel is om te bedek, en wanneer dit is wat die mens moet uitwerk, wat mens moet, dit gaan nie hier so soor, ek het 'n doel nie, maar jy moet om doelmatig te lewe, jy moet iets kan verstaan van wat gee rigting aan my lewe, wat maak het, dat hier die mens hier maar kan lewe. Nou dit is 'n baie ou insig,
Want onderliggend het nou Aristoteles, wat hy wil sê is, ek weet nie of ek het daar, nee, ek het dit nie daar nie, is hy, as jy, en ek wil nou die, dit is nou weer van die Engelse frase, is, hy sê, cultivating virtue will make you happy. Cultivating virtue will make you happy. Dit is een mens, as een mens, die sinvolle, die doel, nastreef, beoefen, dan, dit sal jou, en dit is interessant, navorsing bewys dit, mense wat weet, dit is wat ek wil bereik, dit is wat ek wil bydra, is oor die algemeen baie gelukkige mense, en as jy gelukkige mense identificeer en vraag vir hulle, hoor jy so nou, denk jy daar is, sê, ja, daar is een richting aan my leven, ek sou graag dit wou recht kry, die doelmatigheid, speel, en ons kan dit wetenskapelik daai korrelasie kry, dat doelmatigheid help vir mense om dit. Nou, hoekom ek dit beklemtoon, ek wil my nou vergaan dat ek net seker maak, cultivating virtue will make you happy, en deel wat die Aristoteles, om het doel na te strewe, dit is man waar nie om een kennis te versamel nie, maar om een leefstijl om gewoontes aan te leer, wat daai doel reflecteer. Daai levenspraktijk, daai lichamelike acties, wat daai doel reflecteer, is baie belangriker as een klompie feitekennis en so. Nou, ek wil, want wiele wat vandag dink ons, ons het vergeet wat Aristoteles ons gesê, dat jy moet, dit gaan oor een proces, dit gaan oor strewe na, wat is die virtues, die waardes wat die mens gelukkig maak en soort van, is dit wat jou help om een doel te bereik, om een goeie doel te bereik. Maar ons het vandag weggetree van dit, ons dink vandag, geluk is een probleem wat ons moet oplos. Ons typies praat ons oor geluk, het ons met een checklist aftiek. Ons sien geluk is een dilemma, dit is een probleem wat ons moet oplos. Ons sien dit nie as een leefstijl, as een verhoudingszaak nie. Ons sien dit nie so nie. Ons sien geluk as een individuele uitdaging, en ons sien dit as een klompie voorwaardes waarin ons moet voldoen. Ons sien dit as een dilemma wat ons kan beredder, wat ons kan oplos. Verskoon die Engels daar so nou, die type benadering, ons geluk is een probleem wat ek moet oplos. Die dilemma daar so is, dit is, die eerste probleem is, dit reduceer dit tot, dit minnag die complexiteit van wat het is om een mens te wees. Om een goeie mens te wees is een complexe ding. Jy kan nie dit reduceer tot een checklist of een probleem, wat een uitdaging wat ek moet oorkom. As dit, dan dit, en dan die, dan dit is dan ook geluk nie. Maar die grootste probleem is, dit is slechte sielkunde. Dit minnag die probleem van die emotionele mens. Toet in taal. Dit reduceer ons asof daar net een ruiter is, asof jy net die ruiter in, asof die ruiter kan sê, dit is al wat nodig is. Die ruiter moet net kan sê, ons moet die paadjie vat, en daar het soort van. Dit is nie goeie sielkunde nie, daar emotionele facet van ons, dit is belangrik om soort van. Ons kan nie daar sonder nie. So, dit is hoekom ek nou Aristoteles, ons moet in plaas van, omdat dit is een probleemoplossing, dit is een levensstijl, as habits wat ons moet cultivate, ons moet waardes hê wat het doel reflecteer. Dit is wat ons nodig het. En deel van die proces is ons natuurlijk ons sterkpunt en ons waardes dan nou identificeer. Ek praat nou in algemeen, wat is dan nou hier waardes?